Hallo maats en welkom terug by nog 'n episode van Wat wil Jesus ons leer? Na die boek Eksodus kry ons die Bybelboek Levitikus. Levitikus is 'n boek in die Bybel wat vertel van God se reëls vir die Israeliete, insluitend hoe hulle offers moet bring. Offers was 'n manier waarop die mense vir God dankie gesê het, vergifnis gevra het vir hulle sondes en gewys het dat hulle God wil gehoorsaam. Kom ons kyk na 'n paar belangrike eienskappe oor die offers in spesifieke hoofstukke en wat ons daaruit kan leer. In Levitikus 1 en 3 lees ons oor brandoffers en maaltydoffers. Diere soos skape of beeste, vee of kleinvee of selfs duwe was geoffer op 'n brandstapel of oor 'n vuur en is heeltemal verbrand op die altaar as 'n manier om vir God dankie te sê of om hom om vergifnis te vra as die Israeliete gesondig het. Daar was ook graanoffers. Mense het graan, brood of ander kos geoffer om dankie te sê vir God en dit moes gesifte meel wees met olyfolie oorgestrooi en dan moes hulle wierook langs aan dit aansteek. Vrede en skuldoffers in Levitikus 3 tot 5. Hierdie offers was om God te bedank vir sy goedheid en om vrede tussen mense en God te bevorder, maar ook om vergifnis te vra vir spesifieke sondes. Ons moet leer om dankbaar te wees vir die goeie dinge in ons lewe en om in vrede met ander te leef. Dit herinner ons dat ons altyd moet probeer om reg te doen en ons moet eerlik wees oor ons foute en dit probeer regmaak. Maats, ons offer nie sommer vandag meer diere of graan of maaltye nie. Maar wat kan ons leer uit Levitikus se hoofstukke oor offers? Ons kan leer oor dankbaarheid. Net soos die Israeliete offers gebring het om dankie te sê, moet ons ook dankbaar wees vir al die goeie dinge wat ons het. Ons kan dit doen deur dankie te sê in ons gebede. Ons leer ook oor vergifnis. Die Israeliete het offers gebring om vergifnis te vra vir hulle sondes. Ons kan ook leer om vergifnis te vra wanneer ons iets verkeerd gedoen het en ook om ander te vergewe. Nog 'n les is om met ander te deel. Graanoffers en vredeoffers het gewys dat mense hulle goeie dinge met God en met ander gedeel het. Ons moet ook leer om met ander te deel, veral as ons meer het as wat ons nodig het. En laastens, 'n les oor opoffering. Die Israeliete het iets waardevols opgegee om nader aan God te kom. Ons kan leer om soms ons eie behoeftes op te offer of dit waarvan ons hou, om ander mense te help en om goeie dinge vir ander te doen. Daar sy maats, Levitikus se reëls oor offers wys ons hoe belangrik dit is om dankbaar, vergewensgesind, mededeelsaam en eerlik te wees. Hierdie lesse kan ons vandag nog help om beter mense te wees en om nader aan God te lewe. Tot volgende keer. Totsiens!